Hi. Dankie dat ek gou weer daar by jou kan kom stil staan en daar waar jy jouself bevind net weer gou 'n bietjie 'n paar woorde met jou deel en dit is ek vandag wil ek met jou praat oor die pad van pyn. En as 'n mens dink aan pyn, dan is dit nie iets lekker om aan te dink nie. As jy pyn ervaar, is dit nie 'n wonderlike ervaring nie. Dit is 'n seer proses en nie een van ons soek pyn in ons lewens nie. Maar ek wil vandag met jou gesels want ek kom agter daar's 'n nuwe definisie wat gevorm word in die wêreld oor pyn. En hierdie definisie kom in onder alle mense voor. Maak nie saak wat jou taal is, nie maak nie saak wat jou velkleur jy het nie, maak nie saak in watter land jy is nie. Is hierdie soort van definisie besig om na vore te kom. Eintlik is dit nie 'n nuwe definisie nie, maar is eintlik iets oud wat nou net weer na vore kom en dit is hoe mense nou deesdae optree is as hulle voel hulle is benadeel in die verlede, gee dit vir hulle die reg om iemand anderste iets aan te doen, skade aan te doen van wie hulle voel hulle benadeel is of selfs dood te maak. Want hulle voel as gevolg van die goed wat hulle benadeel het, nie as hulle self nie, dalk hulle voorouers, het gee vir hulle die toestemming, die reg, om iemand anderste, van wie hulle dink, die benadeling kom, iets aan te doen. Maar dit is lynreg teen God se woord. God werk nie so nie. Inteendeel, Jesus sê, as iemand iets aan jou doen, draai die ander wang. As iemand jou wil slaan op die een wang, slaan daai die ander wang. As iemand jou wil benadeel, moenie terug in reaksie kom met iets om hulle aan te doen nie. En dit sê hy vir die Jode, juis in 'n tyd waar hulle geonderdruk was deur die Romeine. So hierdie definisie van dat as ek voel ek is benadeel, dat ek iemand anders se kaskade doen of selfs van sy eiendom of goed steel of vat, gee vir my die reg om dit te kan doen, sê God, nee, dit is nie die manier hoe om dit te doen nie. Want die waak kom nie ons toe nie. Die waak is God wat op die ou einde gaan oordeel. Ja, dit is natuurlik makliker gesê as gedaan. Want ons hoor en ons sal dink dat die predikant sal hierdie soort van woorde baie romantiseer. Moenie weet nie, want broers en susters, God sal die waak hanteer. Maar kom jy daar buite en iemand doen iets aan jou, dan vergeet jy gou wat God vir jou sê en wat die predikant vir jou gesê het en jy voel daai ou wat jou iets aangedoen het, wil jy terugkry. Maar God, Jesus sê vir die Jode, nee, doe jy anders toe op. Want God se manier is heel anders toe. Dis die een manier waar dit nou 'n nuwigheid is onder die mense waar hulle pyn ervaar en pyn beleef. Maak nie saak watter kant jy staan nie, daar's pyn. So, hier's 'n geweldige sensitiewe pyn ervaring onder mense wat na vore kom. Hoe kan sê of dit reg of verkeerd is? Maar dan 'n ander ding waar ons pyn ervaar en dit kan wees ongeag hoe jy is of jy nou goeie mens is of 'n slegte mens is, ons almal ervaar pyn as gevolg van die gebrokenheid van hierdie wêreld. Want as jy gaan kyk in 'n hospitaal lê daar slegte mense en natuurlik in ons definisies van en daar's goeie mense ook in ons definisies. So daar's slegte en goeie mense. So ons kan nie gevry waar word van pyn nie, want pyn word veroorsaak deur die gebrokenheid. Dit is soos die mense, ja, mense veroorsaak pyn die as gevolg van hulle sondes wat
omdat hulle sleg is en hulle daai goed op jou projekteer, of ons ervaar pyn deur my eie besluite of deur my eie sondes, deur dit wat ek doen en dit wat ek ervaar, dan kom pyn ook deur siektes, pyn kom deur buitefaktore, ons het dit al gepraat en ons het dit al gehoor, maar so is daar pyn as gevolg van die gebrokenheid wat in hierdie wêreld heers. So ons het gedurig te doen met pyn. Dan nog 'n aspek van pyn word veroorsaak deur waarheid. Waarheid wat in ons lewens inkom is nie altyd goed nie, maar bring pyn, want waarheid bring verandering in ons lewens. Dit is waarom die woord bekering so belangrik is, want ek is besig met hierdie goed in my lewe wat verkeerd is, en God nooi ons om onsself te bekeer, weg te draai deur die waarheid van die verkeerde dinge. Die waarheid lig die verkeerde goed in my lewe uit. Maar nou moet ons oppas. Baie keer vorm ons eie opinie oor waarheid. Ons dink dit is die waarheid en dan wil ons hierdie waarheid op ander mense projekteer as die waarheid, en dit veroorsaak pyn in hulle lewe. Daarom moet ons verseker wees wat is die waarheid en dit wat ons praat en doen die waarheid is. Want baie keer wil mense 'n waarheid koppel aan hulle opinies wat hulle vorm. Maar wat is waarheid? Waarheid kom by een bron uit. Die woord van God, wat die waarheid is. En die waarheid, wat die woord van God is, is ook 'n persoon, Jesus Christus. En daarom moet ons altyd hierdie waarheid en waarhede, wat ons graag wil projekteer en leef en verkondig, koppel aan Jesus Christus. Al veroorsaak dit pyn, wanneer dit gekoppel is aan Jesus Christus, sal hierdie pyn my lewe verander. En ek sal dan genesing ontvang omdat Jesus Christus daarby betrokke is. Maar wanneer ek 'n waarheid verkondig en God is nie betrokke by, of ek verstaan nie waarheid verkeerd, kan ek dit so maak dat dit mense seer kry, of dat hierdie waarheid terugkom na my toe en myself seer maak. Daarom moet ek versigtig wees oor die waarheid. En ek moet dit altyd gaan ondersoek in die lig van die Bybel en in die persoon van Jesus Christus. Maar nou, ek het nou so 'n paar dingetjies uitgelig oor waarheid, maar en pyn en die gebrokenheid en die nuwigheid van ervaring oor pyn in hierdie wêreld. Maar ons almal wil so graag wegvlug van pyn af. Ons wil graag bid en selfs bid vir hierdie wêreld en al hierdie dinge, sodat die pyn kan verdwyn in ons lewens en in die wêreld se lewe, en dit wat my beïnvloed. Maar is dit altyd die pad van die Bybel? Is dit die pad van God? Baie keer wil ons pyn hanteer met die demonstrasie van God se krag op die kerk se verhoor, geestelike samebyeenkomste wil ons demonstreer hoe kragtig God is, maar ook hoe kragtig ek is, en ek wil dit in aanhalingstekens sit, waar God my kan gebruik vir genesing en wonderwerke. God het nie nodig om homself te demonstreer aan mense nie. Hy hoef nie homself te bewys as God nie. Hy is God. Hy weet wie hy is. Hy weet wat in hom is. Ons het nie nodig om te gaan demonstreer nie, maar ek dink ons mis 'n punt rondom pyn en die krag van God wat betrokke is daarby. En ek wil vir jou 'n storie vertel van Paulus, wat
hierdie hele manier van dink op 'n ander pad vat as wat ons gewoond is om te sien in die kerk en dit wat ons rondom ons beleef. En hy vertel die storie van dat hy 'n doring in die vlees het. En in 2 Korintiërs 12. En hoe hierdie doring in die vlees, wat hy gebid, sê jy, vat het weg, nie weggeneem word nie, so dat hy iets kan leer. En baie, daar word baie gespekuleer oor, wat is die doring in die vlees? Baie sê, dit is dalk, 'n siekte. Ons weet, hy sê, dit kom nie van God af, hy kom van die gesand van die duivel af, wat vir hom tyd hou mee. Maar wat ook al het is, of het nou in sy lichaam is, of in sy gees is, ek weet nie. Maar wat hy wel sê is, en ek wil het vir jou lees, in 2 Korintiërs 12 vers 9 tot 10, hoor wat sê hy? Hy sê, God sê vir hom, hy het echter vir my gesê, dit is nou God, my genade is genoeg vir jou, want my krag kom juis in swakheid tot volle verwesenliking. Daarom sal ek baie liewer oor my swakheid spog, so dat die krag van Christus voortdurend deur my kan werk. Ek is dus tevrede met my swakhede, beledigings, ontbering, vervolging en benoudhede, terwille van Christus, want wanneer ek swak is, juis, dan is ek sterk. Paulus kom en hy sê, hierdie lewe verdien baie pyn toe, in sy lewe ook. En hy noem my een hele paar dinge wat hom maak dat hy swak is. Maar dan sê hy, in sy swakheid, ervaar en sien en beleef hy God se krag. En dis nie iets wat ons wil hoor nie. Ons wil hoor, ons is vol krag en ons is powerful om enige pyn in hierdie dinge in hierdie lewe te hanteer. Waar Paulus sê, ek omarm die pyn. Ek omarm die swakhede in my lewe, so dat die krag van God in my lewe gedemonstreer kan word en kan werk. En wonder ek, of ons nie die katte die staart beet het rondom God se krag nie. Ons wil ons al so graag een opgewende krag bonnetjie wees om oral vir mense te wys hoe groot God se krag in my lewe werk en in die kerk werk. Terwyl Paulus sê, nee, wees swak, wees min, so dat God se krag kan werk. En dis iets wat ek in my lewe moes geleer het, en ek sal nog eendag in 'n getuienis dit met jou deel, dat as jy voel die tekortkominge wat jy het, en jy nie dinge kan doen nie, kom God se krag jou te help, om sekere dinge in jou lewe te doen, nie so dat jy die eer kan kry en wonderlik kan wees hê. Nee, God se krag werk juist deur in jou, so dat hy die eer sal kry. So, wanneer God se krag in my lewe werk, is dit altyd dat die fokus op Jesus Christus sal wees. En dat hy verheerlik sal word. My uitnodiging aan jou vandag is, ons allemaal ervaar pyn, ook al sy, of het nou regverdig of onregverdig is. Dink jy Paulus en hierdie ouens wat gemartel was, en gedurig die pyn deur moes gegaan het, was het vir hulle lekker? Nee, glad nie. Maar hulle het dit omarm, want hulle het God gesien daarin. En ek dink ons moet op 'n plek kom, waar as ons pyn ervaar in ons lewens, ook al sy, hoe dit op na ons kant toe kom, ons God daarin sal soek, so dat ons meer kan leef van sy krag in ons lewe, so dat ons meer die openbaring van Jesus Christus in my lewe kan sien, so dat die pyn wat in my lewe ook kom, my kan verander, om meer te draai na die waarheid toe, Jesus Christus, so dat ek meer soos hy kan wees. Daarom, wanneer ek in 'n situasie kom wat nie lekker is nie, wat pyn veroorsaak, hoe kan sy dit aan my toegedien word? Ek altyd die vraag moet vra, Here, hoe kan ek u sien
Hoe kan ek u leer ken deur hierdie pyn in my lewe? Kom ons bid saam. Heer, baie dankie dat ons vandag kan bid. En sê Heer, ons wil soos Paulus kom en sê Heer, ons sien en beleef pyn in ons lewens. Help ons om hierdie pyn te hanteer sodat ons Christus kan sien en beleef in ons lewens. Sodat ons kan dat kan verander, bekeer kan word van ons verkeerde maniere, ons verkeerde houdings, sodat Christus in ons lewens meer kan heers. En ons sê vir baie dankie.